Ek is Anatasis van Slip. Ek het 2009 Slip toe gekom toe my werkgewers teruggetrek het Suid-Afrika toe. En ek het by my werk, ek het by 'n vrou gewerk wat naaldwerk gedoen het. Dis daar waar ek lief gekry het vir naaldwerk. En toe ek hier kom, toe besluit ek net ek doen my eie goedjies met my hand. Het ek twee, drie rokke gemaak en toe die mense nou vir my gevra om vir hulle iets te maak. En ek het maar so met my hand aangegaan tot my man eendag besluit het hy koop vir my hierdie masjienkie. En toe het hy vir my hierdie masjienkie gekoop en toe begin ek maar so met klein goedjies om vir mense klere groter te maak, kleiner te maak. Ek het nooit my eie lap nie, want ek kan regtig nie bekostig nie. Maar soos mense daar vir my iets bring, lap bring, dan maak ek vir hulle wat hulle regtig wil hê. Toe raak ek maar besig met hy klaswerkietjies tot nou toe. En ek vra nie baie nie, maar ek vra vir Nama-rokke vra ek so 250 en as ek 'n hemp werk, vra ek 150 en so gaan ek maar aan. Vir die klein goedjies vra ek altyd so 30 of $50, $40, dit hang af hoe klein of hoe groot is die ou werkietjie. En so gaan ek maar aan met hierdie ou masjienkie. En ek was nou onlangs in Windhoek by my kinders wat ek groot gemaak het, my werkers se meisiekind en wat ek groot gemaak het, het hulle nou gesê nee, hulle wil vir my graag help, want hulle sien ek doen nou werk en hulle kan my ook help om bietjie vir my hulpstoot te gee. Toe het hulle vir my so tweedehandse kleertjies, die goed lyk baie goed. Maar ek verkoop hulle so vir 10, 15 tot $20. Die duurste ding sal wees 60 dollartjie. So gaan ek maar aan met om net vir my aan die lewe te hou, om my man te help, die kinders, daai sentjies help my om. Ek het 'n babietjie wat skool gaan en ek het 'n klein kind wat skool gaan, so dit help my om hulle skooltjie ook te gee wat die skool vra. So dis hoekom ek my so besig hou met die ou naaldwerkietjie. Die jong mense kom net om dat ek moet vir hulle iets maak. Nie regtig dat hulle wil leer nie. Maar ek vra hulle altyd of hulle nie net kom as ek so besig is om te kom kyk waarmee is ek besig, hoe word dit gedoen. So kan hulle leer en ook op hulle eie vir hulle self iets kan eendag doen, want ek voel net dis iets wat jy moet leer om kan. En soos in Slip is daar die werk so, dis my hart se begeerte as jong mense opstaan en net wil iets doen met hulle hande. So jong mense, ek weet nie, hulle hoor en ek praat met hulle, maar hulle kom net nie op nie. Of ek weet nie wat is hulle probleem nie, maar hulle kom tog nie op nie.